Jesus is die enigste weg, en ja, die skrif leer dit, Jesus is Godse geskenk vir my en jou. Johannes 3 vers 16 sê, God het die wereld so lief gehad, dat hy sy enigste seun gegee het, sodat die wat in hom glo, nie verlore sal gaan nie, maar die, naar die ewige lewe sal kry. Nou, ons het dit reeds oor en oor gesê, ek kan myself nie werk in verlossing nie. Ek kan myself oorgee hier om by die kerk te kom werk, elke dag verniet, en ek kan alles doen hier so wat hier gedoen kan word, maar dit per se kan my nie red nie. En dit is belangrijk om dit te weet. Efesiërs 2 vers 8 sê, julle is inderdaad uit genade gered. Dis deur geloof. Hierdie redding kom nie uit julleself nie. Dis 'n gawe wat God vir ons gee. En dis 'n belangrike ding om te weet. Hierdie woord charis, nê, dis iets wat ek onverdiend kry. Dis 'n geskenk. Wanneer ek vir jou 'n geskenk koop, wie besluit wat jy kry? Ek doen. Ek kyk na jou en ek besluit ek gaan vir jou 'n geskenk koop. So ek gaan iets koop wat ek dink pas by jou. En ek is nie baie goed daarmee nie, maar dis hoe dit werk vir die van julle wat gewonder het. Nou, God kyk na my en jou en hy gee vir ons 'n geskenk wat ons nodig het. En wat is hierdie geskenk? Sy seun om in die kruis te sterf, om ons te red van ons verlorendheid, van sonde. En in Christus, wanneer ek hom aangryp, wanneer ek bekeer en wegdraai van my sonde, dan gee God my totale vergifnis van my sonde. En hy was my skoon, en hy maak my sy kind. En dis die grootste geskenk, wat enige mens kan kry, dat ek nie enige boetwerk hoef te doen. Ek hoef nie gekruisig te word nie. Ek hoef nie gemarteld te word nie. Ek hoef nie meer offers te bring nie. Ek is vergewe, en vriende, soos ek hier voor julle staan, is ek skoon gewas in die Here, en is my wonderlik om te weet, ek behoort aan God. Ek is 'n kind van die Here, want dis die Heilige Gees, wat in my hart getuig, dat ek 'n kind van die God is. Wie kan amen sê daarop? Amen, amen. Nou vriende, hier is 'n belangrike ding wat ek nou vir julle gaan sê, is, want ek kan God se geskenk verwerp. Ek kan vir God sê nee. En hier is die vraag wat ek jou vanoggend wil vra is, het jy God se geskenk aanvaar of het jy dit verwerp? Het jy dit aanvaar of het jy dit verwerp? Wanneer ek dit aanvaar, dan kry ek vergifnis van my sonde. Wanneer ek dit aanvaar, dan word ek 'n kind van God, van die Allerhoogste. Wanneer ek God se geskenk aanvaar, wanneer ek die Here Jesus aanvaar, dan kry ek 'n lewendige verhouding met die Here en ek kry die lewe in oorvloed waarvan Johannes 10 vers 10 praat en ek kry die ewige lewe. Maar wanneer ek dit verwerp, nie net aktief deur om te sê nee, wat ek wil dit nie hê nie, maar deur my leefstyl, deur om net aan te gaan soos my ou lewe en Romeine 6 praat daarvan. Hy sê, "Hoe kan ek nog voortlewe in my ou lewe. Ek wys mos daarmee dat ek God se geskenk nooit aanvaar het nie. Ek wys mos daarmee dat my lewe eintlik verlore is. En hier is 'n belangrike ding, wanneer ek God se geskenk verwerp, verwerp ek sy vergifnis. Ek verwerp sy kindskap. Ek verwerp 'n lewendige verhouding met hom. Ek verwerp 'n lewe wat ek in Christus kry en ek verwerp die ewige lewe wat beteken ek gaan die ewigheid spandeer sonder God en ek glo dat die hel werklik bestaan. En dis 'n verskriklike plek om te wees. En nou is ek vraag wat ek jou wil vra, en hiermee gaan ek nou afsluit. Kenneth, jy kan regkry om op te kom. Het jy al God se geskenk aanvaar? Het jy al op 'n plek gekom, wat jy in jou hart oortuig is, Jesus is die enigste weg. En sonder Jesus is jy werklik verlore. In Handelinge 4 vers 12 het ons gesê, hy bring die verlossing, en niemand anders nie, daar is geen ander naam op die aarde gegee, waarby God wil hê, 'n mens moet verlos word nie. Het jy al hierdie naam aangegryp, die naam bo alle name, die Alfa en die Omega, ons Here Jesus Christus, die een wat red, die een wat dieselfde is, vandag, gister en môre dieselfde sal wees, het jy dit al gedoen? In Romeine 9, en dis die laaste vers wat ek lees, vers 33 lees ons, Paulus skryf, ons begin daarmee, kyk, ek sit 'n klip in Sion neer, waaroor mense sal struikel, en ek sien dit vandag, wanneer die evangelie verkondig, dan is mense aggressief, wanneer jy sê, Jesus is die enigste weg, hulle verwerp het, hulle struikel daaroor, Jesus is 'n rots waarteen mense hulle stamp, ek wil vir jou vanoggend vra, hy sê, maar wie in hom glo, sal nie teleurgestel word. Vriende, ek weet nie waar jy vanoggend is nie, maar my gebed is vanoggend dat jy in jou hart sal sê, ek wil ophou om my kop te stamp teen die Here Jesus, ek wil ophou om te struikel oor hom, ek wil 'n oorgawe maak, en ek wil my geloof in hom stel, want ek weet, dan sal ek nie teleurgestel word nie.
ek gaan een gebed nou doen, en as dit jy is vir oggend, wil ek jou een kans gee om een gebed te doen, om te sê, Here, ek het genoeg gerebelleer. Ek het genoeg opgestaan teen die wil. Ja, ek sê vir mense, ek is gered, maar vader, wanneer ek kyk na my lewe, is daar geen bewys dat ek die kind is nie. Dan is vir oggend jou kans om te sê, Here, ek is jammer. Ek is jammer vir my oortredings, ek wil U hê.